Jy kan nou nog hulle vir jy kan nou nog die lekse lees. As ek dit vir my kind lees, dan weet ek nie of sy dit lekker het geniet of ek nie. En ek kyk oor en oor lees, want sy het so slim geskryf dat daar was niks oorbodig nie, maar jy het onmiddellik die prentjie gesien. Jy het onmiddellik gesien hierdie karaktertjie wat eintlik net so goeie mensie is. En dit is hoekom dit vir die pantomime, want pantomime moet jy werk met 'n volwasse storielyn. Ja, dat is fantastisch. En als baie kapouters ook. Ek is manie hoor, dat is wonderlijk. Laat die kindertjies sien, toe kom anders, jy is so kindertjie. Ek sien julle later, ek lees jou historiekie vanaf. Hoor, ons praat van. Dit is jy eie woord. Ja, maar Giet. Dan moet jy dit geoefen. Wat ja. Hoe lang het jy in sy geoefen? En ek is nie eers vreselijk lief vir kinders. Dan is ek in my kapie, dan lang het jy dit geoefen. Nee, ja. Sy kyk Koela. Maar dit excuses is van jou na die rede. Sy is so mooi. Liewe Heksie. Liewe Heksie was die ideale keuse vir so 'n pantomime. Behalwe dit ken ek die karakter baie goed. En behalwe Lavinia se humor en die spreek tot volwassenes en kinders, was daar ook die ander karakters rondom dit. Is vol ronde karakters met potensiaal vir baie lag.